Hallo maats en welkom terug by nog 'n episode van Wat wil Jesus ons leer? Kom ons begin vandag met iets wat seker al met elkeen van ons gebeur het. Het iemand al vir jou beloof hulle gaan iets doen en toe doen hulle dit nie? Miskien het hulle gesê ek sal saam met jou speel, maar toe het hulle nie. Of ek sal jou help, maar toe vergeet hulle. Of ek sal daar wees, maar toe kom hulle nie. En hoe laat dit jou voel? Hartseer, teleurgesteld, selfs 'n bietjie kwaad. Want wanneer iemand nie hulle belofte hou nie, voel dit asof jy nie op hulle kan staatmaak nie. Ons kernvers vandag is Klaagliedere 5 vers 19. U Here bly vir altyd. U troon staan van geslag tot geslag. In die boek Klaagliedere was dinge baie onseker vir die mense. Alles rondom hulle het die heeltyd verander. Hulle stad was verwoes, hulle lewens was omgekeer en hulle het nie geweet wat gaan volgende gebeur nie. Maar hierdie vers beteken God verander nie. God bly dieselfde. God is altyd in beheer. Selfs al verander alles rondom ons, bly God dieselfde. Dink gou hieraan. Die weer verander of jy groei, vriende verander soms, dinge in jou lewe verander. Partykeer voel dit asof niks dieselfde bly nie. En dit kan 'n mens onseker laat voel. Maar daar is een ding wat nooit verander nie, en dit is God. God hou altyd sy beloftes. As hy sê ek is by jou, dan is hy by jou. As hy sê ek sal jou help, dan help hy jou. Of as hy sê ek het jou lief, dan bly hy vir jou lief. God vergeet nie. Hy verander nie van plan nie en hy raak nie moeg vir jou nie. Maats, wat kan ons hieruit leer? Ons kan leer dat God nooit verander nie. Hy bly dieselfde. Hy bly goed, liefdevol en sterk. Ons kan op God staatmaak. Hy sal nooit sy beloftes breek nie en laastens leer ons dat God groter is as enige probleem of verandering. Maak nie saak wat gebeur nie, God is altyd groter en sterker. Kom ons bid saam. Liewe Here, dankie dat U altyd dieselfde bly en dat ons op U kan vertrou. Dankie dat U nooit U beloftes breek nie en dat U altyd by ons is. Help ons om op U te vertrou, selfs wanneer dinge onseker voel. Gee vir ons vrede in ons harte en help ons om te onthou dat U groter is as enige probleem of verandering. Amen. Daar sy maats. Wanneer dinge in jou lewe begin verander en jy voel onseker en wanneer jy nie weet wat gaan gebeur nie, onthou die volgende. God bly dieselfde, hy bly getrou en hy is altyd by jou. En dit beteken jy is nooit alleen nie. Tot volgende keer. Totsiens!